Nancy, die naam is Ludik. Ek wil gou met julle gesels oor 'n geleentheid wat ek seker is julle al van hoor. Hart van Windhoek, 15 en 16 Oktober. Spies! Hier in my eie tuiste. Spoggeleentheid wat vir niks skrik, al ons kunstenaars gaan daar wees. En ek nooi julle allemaal uit, die 15 en 16 Oktober, om samen met ons te kom feesvier hier in pragtige Windhoek. Dames en heren, Hart van Windhoek gaan definitief nie teleurstel nie. Al ons kunstenaars gaan daar wees. Propvol opwinding van vrijdag en zaterdag. En onder andere die Ludik homself. So maak seker julle sit in julle dagboek. Om keiers te doen. Jy moet nie 'n show van die jaar mis nie. En om dou, is 'n klasie geleentheid, so trek netjies aan hê.